Hallo al die mooikies by die huis en welkom by vandag se hashtag Kenoiniam. Laas week het ons nog gepraat van Moses en hoe Moses deur God gelei is om 10 plaag te bring aan die volk van Egypte. Toe het die Israeliete getrek weg van Egypte af. Hulle tot by die Rietsee gekom en Moses het die Rietsee vir hulle oopgemaak en hulle kon deur die Rietsee begin. En hierdie Egiptenare kon hulle nie meer as slawe in Egypte hou nie. Vandag gaan ons aangaan met die storie van Moses. Na Moses by die Rietsee was, het God die Israeliete vir 3 dae lank in die woestyn laat intrek. In hierdie 3 dae het hulle geen water gehad om te drink nie en hulle was baie dors gewees. Hulle kom toe by 'n put aan met die naam van Mara. Mara beteken bitter en die water van hierdie put was bitter gewees. Die Israeliete het baie gekla hieroor, want hoe moet hulle dan bitter water drink? Vir 3 dae lank was hulle dors gewees en nou, al water wat hulle kry is so bitter dat hulle dit nie eers kan drink nie. Sjoeg, dit moet daarom regtig sleg wees. Jy is dors, jy is moeg na hierdie lang reis wat jy gestap het. Maatjies, dink hoe sou jy gevoel het in hierdie tyd? Moses het tot God gebid en God het vir Moses 'n uitweg gegee. Hy het vir hom gesê, daar lê 'n stuk hout, vat hierdie hout en gooi dit binne in die water. En toe gebeur daar 'n wonderwerk. Die water het soet geword en die Israeliete kon daarvan drink en hulle kon hulle kruike ook water gooi. Dit was soos 'n bottel vir hulle gewees en hulle kon dit saam met hulle vat waar hulle verder in die woestyn ingetrek het. Na nog 'n paar dae in die woestyn het die Israeliete begin kla, want al hulle kos het opgeraak en hulle het nie meer gehad nie. Daar was geen dorpie of winkel naby waar hulle kon kos koop nie. Inteendeel, maatjies, in die antieke tyd was daar nie eers winkels gewees nie. Hulle het ruilhandel toegepas. Maar hulle kon dit nie eers doen nie, want hulle was alleen in die woestyn gewees. Moses het weer tot God gebid en hy het God gevra om 'n uitweg te gee vir die Israeliete. God het toe vir die Israeliete manna en kwartels gestuur. Manna soos 'n tipe brood en kwartels is 'n voeltjie. God het vir die Israeliete gesê dat vroeg in die oggend, as daar nog dou buite is, moet hulle hierdie manna en kwartels bymekaar maak. Maar hulle mag net genoeg skep vir elke gesin. So denk, jou gesin mag net genoeg vat vir daardie dag, vir daai gesin. Die ander gesin mag net genoeg vat vir hulle. Hulle mag nie vir die hele week optel en kwartels by mekaar maak nie. Net genoeg vir elke dag. Die Israeliete wou glad nie hierna luister nie. Hulle was bang geweest dat hierdie kwartels en manna gaan weggaan. En toe die eerste dag wat dit gebeur het, het hulle so baie by mekaar gemaak en gebere. Maar die volgende dag het dit vrot geword. Sies, dink aan vrot kos. Partykeer as jy in die yskas iets te lank vergeet, kom daar sulke mif op. Dink as daai mif in jou tent is, hoe stink dit? Dit moet nie lekker wees nie. Maar God het gesorg dat die Israeliete nog steeds die volgende dag kwartels en manna kry. En hierdie het elke liewe dag met hulle gebeur, totdat hulle by die berg van Sinaai aangekom het. Sinaai beteken die wet van God. So die berg het bekend gestaan as die wet van God. Wat 'n mooi naam is dit nie. God het vir Moses gesê dat hy by hierdie berg moet opgaan, want hy wil vir hom wette gee vir die Israeliete om na te volg, sodat die Israeliete weet wat om goed te doen en wat is dit wat jy nie moet doen nie. Dink bietjie aan Suid-Afrika. Daar moet reëls en regulasies wees vir ons om te volg. Veral in hierdie COVID-19 tyd. As jy nie jou masker dra nie, kan jy siek word. So die reël is daar om eintlik jou te beskerm. Dieselfde as jy op die pad ry. Dink as daar nie reëls was wat se kant van die pad jy mag ry, wat se groot gemors dit sou wees nie. As almal links en regs aan die pad ry, sou daar nie 'n goeie samelewing en padreëls gewees het nie. So hierdie wette wat God vir ons gegee het, eerste vir Moses en ons volg nou nog hierdie wette, is daar om ons te beskerm en ons veilig te hou. Toe Moses op die berg is,
het God het vir hom op 2 kliptablette laat neerskryf. Hy het amper so uitgeker en hy het onder toe gevat aan die onderkant van die berg waar die Israeliete gebly het. Ek gaan hierdie vir julle lees. Ons kan in die Nuwe Testament van hierdie lees en ons kan in die Ou Testament in die boek Exodus van hierdie 10 gebooie lees. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. So onthou, God het hierdie Israeliete uit Egypte uitgevat tot waar hulle is. So God herinner hulle wat so goeie God hy is en dat ons altyd op hom kan vertrou. Jy mag naas my geen ander God hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding van die hemel of daarbo of onder die aarde maak nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God, eis onverdeelde vertroue aan my. So dit beteken dat God wil hê ons moet hom alleen dien. Ons mag geen ander God dien nie. Ons mag nie hierdie beeldjies of enigiets maak en toewyding aan dit wys nie. Ons moet God alleen dien. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraft laat bly nie. Maatjies, het julle al gehoor van die woord laster? Laster beteken wanneer jy God se naam ydelik gebruik, soos wat hierdie woord sê. Jy mag nie die naam van die Here jou God misbruik nie. Ydelik beteken misbruik. Jy mag nie net God se woord en naam aanspreek as jy nie eer betoon aan God en liewe Jesus dien met daai naam nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles wat jy doen moet tot eer van God wees. Maar die 7de dag is die Sabbat. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, jou seun, jou dogter of enige iemand van jou familie nie. Nou hierso kan ons terugdink aan die heel eerste dag van Sondagskool wat julle nog hier by die kerk gehad het. Toe het ons geleer van die skepingsverhaal, van hoe God die water en die aarde geskei het. 6 dae het hy gewerk en die 7de dag het hy gerus. En God sê vir ons ook, ons moet die 7de dag opdra aan God en ons moet rus en net ons liefde en eer aan God wys. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly in die lank in die land van God bly en woon en tevrede wees met wat God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie eeg breek nie. Maatjies, wanneer jy eeg breek, beteken dit wanneer jy iets anders te wil hê wat iemand wil het. So jy kyk na hulle donkie of jy kyk na jou sissie se foon en jy wil daai ding so graag hê dat jy jaloers is. En dit is wat eeg breek beteken. In vandag se tyd dink baie mense aan eeg breek as wanneer 'n man en 'n vrou nie meer saam by mekaar is nie en op hulle cheat soos wat ons in Engels sal sê. En dit is ook eeg breek wanneer jy iets vat van iemand anders en dit joune maak wat nie eintlik joune in die begin is nie. Jy mag nie valse getuienis vir 'n ander gee nie. Beteken jy mag nie jok vir 'n ander mens om hulle uit die moeilikheid uit te kry nie. En jy mag nie iemand anders se huis begeer of enigiets wat aan hulle behoort nie. Maatjies, hierdie wette is daar om ons te beskerm en ons op die regte pad te hou. Vandag se aktiwiteit is 'n lekker een. Ek weet nie wie van julle weet hoe om 'n kwakkie te vou nie. Maar vandag wil ek julle leer en dan gaan ons lekker hierdie 10 gebooie in die kwakkie skryf. So heel eerste wat jy doen is jy vou die papier in 'n vierkant en dit kan jy doen as jy die papier soos wat ek nou vou so. Dan vat jy die skerf en jy sny die papier. Lekker chip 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 sny jy die papier. Maar ek gaan dit nie nou doen. Jy kan dit alleen by die huis doen. Of as jy bietjie klein is om 'n skerf vas te hou, dan vra jy vir mamma of pappa om jou te help of vir ouer boetie en sussie. As jy eers daai deeltjie afgesny het, kom jy by so 'n vierkantige papier uit. Wanneer jy hierdie vierkantige papier vat, moet jy eers die een hoek tot in die middel vou. Dan moet jy die volgende, sien ek het my hoek nou te groot gevou. Jy moet eers die hoek tot in die middel vou. Die hoek langsom tot in die middel vou.
En so roteer jy die hele papier, sien jy, jy lyk amper soos 'n koevert, en dan die laaste hoek ook. As jy dit klaar gedoen het, dan lyk jou papier so. Dan, maatjies, draai jy jou papier op. En jy doen precies dieselfde. Jy vou weer al jou hoeke tot in die middel van die papier, dat het 'n lekker vierkant maak. As jy dit gedoen het, dan kan jy hom mooi in die middel vou, hierdie kant toe. En hierdie kant toe. So dit is 'n kwakkie. As jy hom oop maak, gaan hy net so lyk. So wat ek gedoen het, is ek het klaar al die syfertjies in die binnenkant gaan skryf. Van 1 regdeur tot 10. Dan kan jy nou jou vingers so in die kwakkie gesit, dat hy soos 'n sterretjie lyk. En dan kan jy hom nou oop maak. Jy sien, as ons hom oop maak, dan land hy, kom ons sê, 1. En as jy 1 oop maak, kan jy self nou daar gaan skryf die eerste gebod wat God wil hê ons moet volg. En dit beteken dat jy die Here jou God moet lief hê en dis eerste gebod. So ek wil julle gaan uitdog by die huis om sulke kwakkies te vou en lekker te speel en die 10 gebooie te leer ken. Want dit is baie belangrik om hulle in jou hart te dra. Jy kan selfs jouself uitdog en 'n kleiner kwakkie gaan vou wat lekker pret is om ook te doen.